Hoekom het oom byvoorbeeld nou met die Mahindras? Hoekom en wat, weer eens, wat sien oom daar buite in terme van die boere? Alright, as ek vat die Vryburg gedeelte wat ek vir 24 jaar gewerk het. Daar's nie teerpaai nie. Die naaste teerpad is omtrent so 34 km. Ek wil sê ek het die voorreg gehad om Piet Plessis se grondpad eendag te ry. Ja. Dit is verskriklik geweest. Dit is daai wit kalkpaaie en sand sinkplaat. En ek het Toyota gery. Maar hy Soos die meeste, né? Ja. Maar hy is nie goed vir my op 'n grondpad nie. En hy kan ook nie 'n vrag vat wat 'n Mahindra vat nie. En hulle duur geword. Die eerste ding, hulle duur geword. Want ek kan amper nou 1 en 'n halwe Mahindra koop in 'n plek van 'n Hilux. En ek het die eerste ene gevat en ek het hom gery. Daai tyd was dit nog 2.2's, ag, 2.5's gewees. Ek dink ek het 3 van hulle gery. Toe word dit nou die 2.2. En een ding kan ek sê van die Mahindra op daai sinkplaat kalkpaaie. Jy kan 'n sigaret opsteek, die stuurwiel los, wat jy nie met 'n Toyota kan doen nie. Ek daag enige een van hulle uit om dit te kan doen. Pragtig.